Kan dit jy probeer vind? Ja, gaan Zoek het uit gaan my. dit delete. Ek vind dit nie reg. Ek het so 50% van my spasie gebruik. Oh ja, of course. Nee, raar. Jy sien. Of course nie. Jy sien? Ja. Sommige films Finally, die son is op my oë uit. Run! Nog een, Dion! Ag, Boekie! Ja, Boekie! net Is hierdie vir die channel? ja, So dan moet ons Engels. Engels. Mengels. Engels. Engels en Afrikaans. Ja. Je kan talk English en Afrikaans met wie? Run. Ek wil die kant praat om 6. Jy kan asseblief hier staan. Ek het daar gestaan. Nee, soos ek sê net. Jy weet, as ek die plaas praat, jy moet sag praat. Sorry. Ja. Middel. Ek het gesê ja. Ja. Ek het ons nou gegaan maar op sy. Kom nee, los dit net. Ek kan sê los dit. Wat op je arm? Ja, die kwart. Wat? Ik love het in koffie. Flip. Ik ga wel even. Stay. Jan, gooi jy of slaan jy? Aftik jy. Wat is echt? Ja, kom net sit er maar. Ron! Op je phone. Is jy nog rol? Ik weet niet. Ek het die ding raak. Wag. Ons moet, Dion. Huh? Ons moet die mense raak. Nee, maar ik kon het niet goed. Dan gaan we merken weer ons handen. Begin maar. Zo flippen. Stay. Hierso begin een Ik voor vertel ons. je loopjes waar. Ons moet soos 'n bal of iets daar sit wat merk waar die pakkie. 7. Hæ? Ik zei 6. Goeie, ja. Run! Ja! Fancy. Zo best. You zijn bestuurder. Run! Loop. Wan, soos jy van jou toetsie was. Ja. Daar is ook nog een. Ja, die staan hier. Hierdie ons ook, want ek het net 'n blou gegee. Ja, die wikkie staan hier. Die wikkie staan in die middel. Ek sê die wikkie daar. Jy kan die bowler met Die bouwle. Kijk, waar zit die wikkie dan? in die middel. Hier. Nee. Hier zo, Jan. Dit is die derde palkie, hè? Wikkie zo. Maar hy staan net 'n bietjie terug. Omtrent by die muur. En hy kan nie mis nie. Ja, stijf. Dit het 8 of 9. 8. We got 8 rounds, guys. Let's go. Oh, no. Hey. Go! Catch! Daai was.
Hij was weg op. Ja, maar het is wel... Yo, Wiki kon hem... Wiki... Zo, Wiki. Oh, hij kan. Nee, maar jij zo voor de box van... Ja. Kijk. Dat was niet. Kom. Ja. Sorry. Easy in het sorry. Huh? En dan, als je dat dan had, je met pad. Oké. Maar moet jij niet maar naar zo'n gebouw dit. Daar is wel nog simpel. Ja. Brown. Just kijk. Ja! Als hij... Kijk. Hoe gooi je dit voor mij? Kan ze 10 ballen in totaal hebben. Ja, 10 als rans. Auw. Ja. Ja, staan alsjeblieft daar kant Jannie. Jan, hierdie kant. Die zo waar jij toxic wijs fucking is. Stiefie, fucking lekker. Wow! Dit is zo voor grijs. Ja, dat is waar. Zo. Amper uitgepakt nie, nou was ek uit. Ja, sien Ja, jy nou jy terug in jou pad. Ik ben hard gegooid. Jo, Jessie, daar, rustig. ah, Rustig. Oké. en die kan ik op daai kant op gestaan, dit toe op die ander kant. Maar nu bro, dit is ook nog kan doen. Ons spelen niet allemaal. Kan jy nie aan die kant nie. Ze zeggen wel iets meer dan nee, ja, ik wil niet. Ik wil niet. Ja, ik wil niet. Wat wil ik flippen? Topspel of Googly. Maar wat doen En dan besluit hy om niks te doen. Die opzet. Yes, amper jou weg. Bro. Boy, ek kies stuk. Dat is knap. Wij maken een blitter voor jou. Jan, ja, zie. Ek het vir hom so gegaan. Ja. Gaan hy sien. Heb je gezien? Ja. Ja, nee, jou niet meer. Nee. Ha? Jou niet meer. Ja. En hij zit het al bij elke match doen. Was hy? Hom. Hy doen dit ten minste 6 keer 'n match. Wat? Wat bedoel je? Wat doen hy? Pulsen. Wat is dat? Wat? Nee, sy. Pulsen, wat is dat? Dat was een rare pulsen. Dat is Laas, hy Dat is frontleg. Toe gaan hy so goed. Dat is frontleg. Dat is frontleg Ja. geweest wat je nou net gedaan hebt. Laas toe sien ek toe gaan hy so. Toe gaan hy so. Oh? Laas toe ek gesien het toe maak hy so. Ja? Ja, jong. Jan, kan hom hierdie keer van hier af sien toe. Van waar? Van hier af sien toe. Van na my kant toe na jou toe. Of na die kant. Dat is een pulsen. Maar dat is een wiki. Dat gaan we niet ran. Het is gewoon omran. Maar je lijkt, nee.
Saai. Wat moet die spin? Robin is daai kant toe gespin nie. Jy het nie eens gespin nie. As 'n ouetjie nee, hy oefen so en dan spin hy die bal aan. Hoor jy, boekie? Daar's sulke wit lyn en dan spin hom so dan op hy op en dan vlieg. Ja, en hy speel by RS vandag. Ag, oefen by RS. Ek het hom nog nooit gesien, dis. Hey, ben op tyd? Ja. Ja. Nee nog. Kan die Empire ooit neerset? As hy wil. Van wat? Ja. Ons die Empire is as ons daarop kyk. Nee, Jesus. Van Middelland. nie. Nee, ek Kan die Empire neerset? ek was Get jou. Ek was Let's go, guys. Wat is